11. Dan was ek en Helen Jack alleen by die huis. Dan moes ek altyd kos gemaak het, maar daar was altyd 'n issue gewees. Henny. Dan word ek net geslaan, maar okay, dit is verby daar. Henny, jy is 'n wonderlike mens. Ek is baie lief vir jou. Jy is een in 'n miljoen, ek kan sê. Jou hart is mooi. Jou gesindheid. Ek dink nie daar was al 'n dag wat ons woorde vir mekaar gehad het of vloeke op mekaar se lewe gesit het of enigszins van daai nie. Jy was nog net 'n goeie mens van ek jou leer ken het. So ek dank die Here vir jou in ons lewe. En as ek kyk, Johnny het ook nou maar skaars vir jou leer ken en hy is so lief vir jou. Kyk, as hy kan elke dag saam met jou gewees het, sou hy dit gedoen. So dis die tipe mens wat jy is, jou hart trek mense. En ons is dankbaar daarvoor, want daar is so min van julle in die wêreld in. So ons waardeer jou opreg. En ja, mag God jou die roller van jou lewe wees. Mag hy jou lewe vir jou vorentoe draai en mag hy altyd die een wees waarheen jy sal gaan. Soms moet 'n mens nie na mense gaan, want jy weet nie wat is in daai persoon se hart nie. So ken vir God in alles wat jy doen. In goeie en in slegte tye moet hy nommer een wees. So geniet jou verjaarsdag en moenie so baie dink aan die siekte nie. Dink aan die positiewe, dink aan wat God kan doen. Want by God is niks onmoontlik nie. Kyk altyd op na hom. As jy so moedeloos voel, as jy voel jy kan nie meer nie, weet dat Jesus Christus was gehad nie. Dit was maar bitter moeilik vir hom. Maar hy het dit vir ons gedoen. En hy sê in sy woord dat hy het ons siektes, hy het die omstandighede wat nog vorentoe moet kom, die wêreld en sy wickedness, al daai wat nog moet kom, het hy klaar op die kruis gebetaal. So jou siektes het hy klaar op die kruis gebetaal. Hy sê hy het gekom vir lewe en lewe in oorvloed. En hy gee net vir ons 'n hoopvolle toekoms. So ek sien nêrens in die Bybel waar hy praat van slegte tye nie. Ja, hy sê daar sal moeilike tye wees, maar hy is met ons. Al gaan jy deur 'n dal van doodskade weer, hy is met jou. Jy sal nie hoef te vee of enige iets nie, want hy is met ons. So glo dat hy met jou is. Al gaan jy deur die dieptes, hy is daar. Al lyk dit hy is ver, roep hom net aan. Hy sê, "Roep my aan in die dag van jou benoudheid en ek sal jou help." So ek gee dit jou. Alles wat mooi is vorentoe, mag die Here jou seën en jou dra. En ons is baie lief vir jou en ons waardeer jou vreeslik baie. Bly die mens wat jy altyd is.